Nou, as jy jou Bybel het, kan jy hom oopmaak daarso in die boek van 1 Korintiërs. Die boek van 1 Korintiërs en dan daar in die 11de hoofstuk. 1 Korintiërs hoofstuk 11. Nou, ons het nou die vorige lesing het ons nou behandel oor hoofstuk 10 waar ons gepraat het oor Paulus wat vir hulle 'n voorbeeld gegee het om te sê van Israel, dat hulle moet kyk na Israel se verlede en die geskiedenis in Israel en wat met hulle gebeur het toe hulle deur die Rooi See getrek het, toe God hulle uit Egipte land uitgeneem het. En hy het vir die Korinthe kerk basies die gesê, julle moet kyk na die voorbeeld en moenie afvallig word en die mekaar raak met afgode diens en met die dinge van die afgode nie. Want soos wat ons kan onthou, as jy na die vorige lesing kyk, ek gaan dit nie alles herhaal nie terwille van die tyd. Ek gaan kyk gerus die vorige lesings wat ek bietjie praat oor die agtergrond van wat het in Korinthe gebeur, wat daar aangegaan. Onthou nou en jy het in jou agterkop die tempel van Afrodite, die afgode diens, die hoererye wat daar plaasgevind het, die tempelprostituie wat daar was, die afgelope goddeloosheid, die absolute goddeloosheid wat daar gehandhaaf is, die afgode diens, die aanbidding, die kerk wat vir die Korinthe kerk wat afvallig geword het, wat hulle eie koninkrykies begin bou het, wat hulle eie leringe gevolg het, wat nie meer die leringe van Paulus gehandhaaf het nie, wat hy het ingestel het vir die kerke nie. Hulle het begin afdwaal van die leringe af. Elke het sy eie siening begin kry. Daar was baie hoogmoed, baie trots. Daar was verdeeldheid in die gemeente van Korinthe gewees. Hulle was uit orde uit gewees. En dit was hierdie brief van Korintiërs was 'n vermaning gewees aan die Korinthe gemeente, dat hulle weer in orde moet kom, dat hulle weer onder Godse orde hulle moet korrigeer. En Paulus skryf hierdie brief aan hulle om hulle te korrigeer, om vir hulle te sê, maar hierdie sekere dinge wat julle doen, is verkeerd, is nie volgens Godse woord reg nie, en dit moet reg kom, en julle moet dit reg maak. En nou kom ons by 'n baie kontroversiële hoofstuk, en dit is in hoofstuk 11, waar Paulus 3 hoofpunte aanspreek. Nou in hierdie hoofstuk 11 spreek hy onder andere aan die punt oor hoofbedekking, en ons gaan oor alles praat, oor die vrou en hoofbedekking. Hy praat oor die orde van God en hy praat oor vroue se orde in die kerk en hy praat oor vroue se orde in die gemeente en hoe God dit ingestel het. En hy praat ook oor die nagmaal, oor hoe die nagmaal hanteer moet word. En as ons 'n bietjie beter wil verstaan van hierdie gedeelte, het Paulus eintlik hoofstuk 11 geskryf halfpunt met 'n sarkastiese houding. Julle sal dit sien in die eerste vers, as ons nou begin lees, sal julle sien, want wat gebeur het is, die Korinthe kerk het nie toegepas wat Paulus hulle geleer het nie. Hulle het van sy lering afgedwaal, hulle het van die doktrines en die goeders begin afdwaal, hulle eie goeders begin doen, en Paulus het so half hulle sarkasties aangespreek om vir hulle te sê, maar luister hierso, julle is veronderstel om hierdie goed te onderhou en julle doen dit nie. En hy het toe hierdie goed is aangespreek. En want onder andere hulle het baie snaakse doktrines en leringe, doktrines en goeders begin aanhang, en die Korinthe kerk was ook buitekant die orde van God. Nou, ek het 'n hele reeks gedoen, julle kan gaan kyk op YouTube, is daar, as julle na my video's toe gaan, na my YouTube kanaal toe gaan, daar is soos 'n link, daar is wat sê playlists. As julle in die playlists ingaan, sê julle sien, is daar 'n hele speellys wat sê die orde van God. Daar is 'n hele reeks wat ek gedoen het oor die orde van God. En God het 'n sekere orde, het 'n sekere hiërargie wat hy ingestel het in kinders van God se lewens. Waar God nommer 1 moet wees, Jesus is nommer 2, basis God is nommer 1 met Jesus as leidsman en as die hoof, en dan tweedens die man en dan derdens die vrou, dan die kinders ensovoorts. So God het 'n hiërargie hoe hy dit ingestel het. En hierdie Korinthe gemeente het heeltemal teen daardie orde beweeg. Selfs die vroue in die gemeente het teen die orde van God gegaan. Wat baie interessant is, en ek gaan daaroor ook spreek, is dat die vroue in die gemeente van Korinthe het teen die orde van God gekom en hulle het hulle eie ding begin doen. En wat nogal vir my interessant is daarvan, ek het ook genoem in die vorige lesings, is dat ek sien baie van ons hedendaagse kerk en van ons hedendaagse samelewing, sien ek in die gemeente van Korintiërs. En hierdie is eintlik om aan te spreek, nie net die gemeente van Korintiërs nie, maar ek dink hierdie is van toepassing, selfs op ons vandag, selfs op ons kerke van vandag. Want die kerk van God, die huis van God, as ek dit so kan noem, die gemeente van God,
is uit orde uit in baie male, baie plekke, waar die mense nie meer hulle plekke ken nie, en waar die orde van God nie meer gehandhaaf word nie. En dis ook om gesê, dis een baie controversiële onderwerp, want ons gaan net nou daar bykie uitbrei, maar, wat hy ook wil hier so aanspreek, hy probeer die vrouwens hier so ook leer wat in die gemeente is, hoe Godse orde werk, en ons gaan daar net bykie daar praat. Dan het hy ook gepraat oor hoofbedekking. Nou, daar is sekere kerke wat in vandagse tyd wat een doktrine gemaakt het daarvan dat die vrouwens moet hoedens dra en sovoorts. Ek wil iets om hier van die standspoor af sê. Ek het niks daarteen as een vrou een hoed dra in die kerk nie. Ok, dit is nie verkeerd nie, dit is mooi, dit is prachtig, maar die hele doktrine rondom dit, daar sekere gemeentes, en hoekom ek ook hierdie goed vandag aanspreek, is daar sekere gemeentes en sekere kerke wat een doktrine gemaakt het hiervan dat vrouwens moet hoofbedekking dra. As hulle nie hoofbedekking dra nie, mag hulle nie in die kerk bid nie, hulle mag nie profiteer nie, hulle mag nie enig iets doen nie, want hulle het nie een hoed op hulle kop nie. En dan die ander probleem wat dit ook veroorzaak het, wat ook in hierdie kerke baie male gebeur, en ek het self al gesien, is waar ek self nie eens toegelaat is in sekere bedienings, om te bedien, net omdat ek nie een soet dra nie. Jy weet, een soet en een taai. Nou, ja, ons allemaal moet netjes wees en alles, maar dominee of pastoor of kerk of whatever, die jylle is bezig om doktrines te maak wat mensgemaakte doktrines is. Die jylle story rondom die hoofbedekking gaan ons ook vandag na kyk. Kom eindelijk neer op die Korinthe gemeente, as gevolg van dinge wat al gebeur het. En die kerke, baie kerke vandag het die doktrine daarvan gemaakt, of sekere kerke het die doktrine daarvan gemaakt, dit buitenkant context geneem wat het is, en het deel gemaakt van die kerk, en het deel gemaakt van kerkdoktrine, wat heeltemaal eindelijk verkeerd is. En weer is het ek sê, daar is niks meer verkeerd, as een tannie hoed wil dra, by die kerk toe, is prachtig, is mooi, maar om een doktrine daarvan te maak, om te sê, God gaan nie jou gebede hoor nie, of ensovoorts, ensovoorts, is eindelijk een leen. Nou, ek gaan net daarover uitprek, ek wil jy nie so vannacht net so van die standspraaf, net so stalkie vertel, wat enig gebeur het, ek bedien enig in een gemeente, waar die vrouwens ook so hoedens moet dra. En die ochend, die sondagoggend specifiek moet ek nou daar bedien, en ons is daar in die bidkamer, ek is die enigste man daar in die bidkamer, die rest is interklom van die vrouwens, en ons bid, en ons bid, en ons bid, en ons roep die aangezicht van die Here aan, en die geest van die Here word teenwoordig in die bidkamer, ne? En die geest van die Here beweeg, en dit is net awesome die teenwoordigheid van die Here, hoe die kracht van God beweeg in die bidkamer, en ons het seker vir 1/2 uur lang so gebid, en toe ons al klaar gebid het in die salving van die Here, toe ons al klaar is, toe kom hierdie ding by my op, en ek gees so uitdrukking, en ek sê vir die vrouwens, sisters, joch, dit was nou ongelooflik hoe Godse geest beweeg het, amen, hulle is allemaal, amen pastor, amen, en ek sê vir hulle, maar net jammer, nie een van julle se gebede is nou verhoor nie, en hulle is so half geskok, en hulle sê, maar pastor, hoekom nou, die Godse teenwoordigheid is dan so awesome, ek sê vir hulle, ja, want nie een van julle het die hoed op julle kop nie, jy weet, en toe verstaan hulle eintlik, hoe dom die redenasie eintlik is, van wat die kerk hulle geleer het, rondom hierdie hele punt, dat het sinneloos is, dis nie hoe God werk nie, want dit was geskryf vir 'n sekere context, vir 'n sekere gemeente, wat van toepassing was op 'n sekere omstandighede, op 'n sekere situasie, wat plaasgevind het, in die woord wat Paulus aangespreek het, en iemand het gegaan van die kerk of die groep, hulle het dit gevat, hulle doktrine daarvan gemaakt, deel gemaakt van die kerkwet, en op die einde van die dag, is hulle bezig met die dwaalleer, en hulle focus word op die vlees, en nie meer op die geest nie, hulle focus nou op die dinge van die vlees, op die werke van die vlees, en nie meer, so dit word een vleeslike story, so ons gaan bykie praat oor hoofbedekking ook, so ek gaan dit ook aanspreek hieroor, nou ons gaan nou alles daarover praat. Dan die derde aspek wat Paulus ook aanspreek dan in hierdie gedeelte, praat hy oor die nagmaal, en hy praat oor hoe hulle die nagmaal moet gebruik. Nou dit sal ons gebruik, dit sal ons nou behandel as ons nou daarby kom. Maar kom ons begin in die eerste plek gegaan met hoofstuk 11, en ons gaan daar so lees vanaf vers 1. Nou jylle sal sien daar so net langs in jou Bybel, langs die vers 11, is die woorde waarmee Paulus afsluit, wat hy sê, wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Nou daar die gedeelte kan aansluit by die vorige gedeeltes, wat ons gister gesien het, dit kan aansluit by vandagse gedeelte, omrede, ons moet Paulus se navolgers wees, want die evangelie, die bedeling van die evangelie, die bedoeling, die betekenis van die evangelie, die uitleg van die evangelie,
is aan Paulus gegee. Paulus is die apostel wie die openbaring van die kruis ontvang het, wat die openbaring van die evangelie ontvang het van Jesus Christus af, en wat die volle verstaan gehad het van die kracht van die evangelie. En dit was aan Paulus gegee om aan ons te verkondig. En ons wat in die derde bedeling leven, en daarom kan jy ook weer teruggaan naar mijn lezing toe van die derde, van die drie bedelings van die evangelie, sal jy sien dat ons volg die leringe, die doctrines wat Paulus ons geteach het. Want dit was die openbaring van Christus aan Paulus. Om rede die ander was gegeven voor die tweede bedeling geweest. En ons leven in die derde bedeling. Nou, ek gaan nie op die lezing nou vandag ingaan nie. As jy dit dan nie verstaan nie, gaan kyk by lezing oor die drie bedelings van die evangelie. Maar kom ons begin daar so in hoofstuk 11 van 1 Korintiërs, en hy sê, die opskrif sê daar oor die gedrag van die vrouwen in die gemeente. Hy sê, en ek prys julle broeders, dat julle in alles aan my dink en aan my, aan die leringe vasthou, soos ek dit aan julle oorgelever het. Nou, oké, hier so kan julle bykie die sarkasme sien wat Paulus geskryf het aan Korinthe, want ons weet dat die Korinthe kerk het nie Paulus sy leringe vasthou nie. En hulle het nie die doctrines vasthou en die leringe wat hy hulle geteach het en die instellings wat hy gemaakt het in die gemeente, het hulle nie nagekom, hulle juist afgedwaal daarvan. En hier kom hy so'n bietjie met sarkasme en hy sê vir hulle, ja, ek prys julle broeders. Want tot dan nou, hy het hulle aangespreek al in al die vorige hoofstukke oor alles wat hulle nou verkeerd doen. En nou kom en hy sê vir hulle, en ek prys julle broeders, dat julle aan alles aan my dink en aan die leringe vas is, soos ek aan julle oorgelever het. Hy sê eintlik vir hulle, weet julle wat, nee, ai, julle, ek gaan dit nou in plein Afrikaans sê. Hy sê, julle is rarig stupid, nee, ek moet julle nou krediet gee. Julle hou vas aan wat ek julle geteach het. Mooi man, 50 randjies vir jou. Dis basically wat hy vir hulle probeer sê. Hy sê, julle is veronderstel om die navolgers van my te wees. Julle is veronderstel om die leringe te doen wat julle doen het nie. So mooi vir julle hoor. Julle het nou regtig waar die kerk goed gedoen. Julle het nou regtig waar hierdie gemeente goed gedoen. Dis nou eintlik die sarkasme wat Paulus hier vir hulle gee. Om vir hulle te sê, reg, dis eintlik 'n persoon wat vir hulle sê, nee, wragtig. Ek kan nie glo julle doen wat julle doen nie. So dit is die houding waarmee hy dit skryf. En ek prys julle broeders dat julle in alles aan my dink. Want wat het gedoen? Hulle het nie aan hom gedink nie. Dis wat hy aangespreek het in 1 Korintiërs 9. 1 Korintiërs 9 kan ons sien, Paulus al aangespreek en gesê, julle het nie aan my behoeftes voorsien nie, julle het nie aan my gedink nie, julle het nie vir my gesorg nie, julle het nie na die preker gekyk nie. En hy sê so vir hulle verder as so, en aan die leringe vas is wat ek aan julle oorgelever het. So, hier kom en hy sê net vir hulle, ja, nee, wrachties, ek kan nie glo, julle doen wat julle doen nie. Nou kom in vers 3, maar ek wil hê dat julle moet weet, dat Christus die hoof is van elke man, en die man die hoof is van die vrou, en God die hoof van Christus. Nou hier kom Paulus en hy verduidelik hulle die hiërargie van God en die orde van God. Hier kom hy en hy sê vir hulle, ek herinner julle, ek wil julle terugbring na die punt toe, want julle is uit orde uit. Ek wil julle terugbring na die punt toe dat julle moet besef, God het 'n orde. Dat God is die hoof van Christus, en Jesus was totaal en al onderdanig aan die Vader. Dink gou 'n bietjie aan die tuin van Getsemane, hoe het Jesus gebid? Vader, nie my wil nie, maar u wil. Hy het die Vader se wil kom doen op die aarde. Toe Jesus vlees geword het, hy het die Vader se wil gedoen op die aarde. Here, nie my wil nie, maar u wil. Hy was totaal en al gesubmit onder God se autoriteit gewees. En hy kom aan die verder en dan sê hy so, dat Christus is die hoof van elke man. So nou kom hy sê, en dan net onder dit, onder Christus, die hoof van elke man is Christus. So onder Christus is die man. Die man is aangestel as die verteenwoordiger van Christus op die aarde. Die man is aangestel om die leier te wees, om God se werk, sy saak en sy kerk te lei onder Jesus se vaandel. En net soos wat Christus onderworpe is aan God en hom onderwerp het aan God, so met die man hom ook onderwerp aan Christus. En so met die man ook Christus gehoorsaam wees. En dan gaan hy verder, hy sê, en die man die hoof van die vrou. Nou net soos, nou hier kom hy die ding wat hy al mee aanspreek, want die vrouens was uit orde uit gewees. Net soos wat die Christus onderdanig was aan God en gesubmit was onder God, moet die man gesubmit wees onder Jesus en moet die man onderdanig wees aan Christus, so moet die vrou onderdanig wees aan tweeledig, aan haar man, eerstens onderdanig aan haar man, maar ook aan Christus en ook aan God. So hier kan julle sien dat dit soos 'n hele hiërargie gaan. So die vrou moet onderdanig wees aan die man, soos wat Christus die man onderdanig is aan Christus,
En so moet die vrou ook onderdanig wees aan die man, maar sy moet ook onderdanig wees aan God, waar die man onderdanig moet wees aan Christus en dan ook aan God. Nou gaan ons verder. Hy sê, maar ek wil hierdie broers dat julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man en die man die hoof is van die vrou en die hoof van Christus. Elke man wat bid of profeteer met iets op sy hoof, doen sy hoof 'n oneer aan. Nou goed, wat beteken daar die gedeelte? Daar was sekere tradities gewees wat gevolg was. As ons 'n bietjie gaan kyk na die Jode en ons gaan kyk na die Grieke, die Romeine en selfs ensovoorts, dan in die oosterse gebruik, in hulle gebruik, was daar gebruik gewees om onder 'n hoofbedekking te bid. Nou ek het byvoorbeeld hierso nou 'n talit. Nou, dit is die, hierdie is nou die Christelike talit, is nou die Joodse talit nie. Ek sal ander dag vir julle mooi verduidelik wat beteken alles, maar hierdie is nou die Christelike talit. Nou, het julle al gesien, selfs Jesus het 'n prayer shawl gedra. Hulle het gewoonlik op so oor hulle skouers gedra, en dan as hulle sou gebid het hulle die talit, sou hulle die talit oor hulle hoofde gesit het, en hulle sou so dan gebid het. En dit is wat hy van praat, van hierdie hoofbedekking, van hierdie, van dit. Nou, die Joodse talit, julle sal sien, hy het die tosseltjies en soos op geskryf en alles. Nou die Joodse talit het gewoonlik die wet gehad wat op hom was. En dan wanneer die mense dan dus om die talit gaan bid het hulle basies gesê, Here, dis as Israel gebid het, die Jode gebid het, hulle gesê, Here, ons onderwerp ons, ons submit, ons onderwerp ons oor u gesag. En wat was hulle gesag? Die wet. So die preshol, die hoofbedekking, was basies 'n teken van authority. Was basies 'n teken van, Here, ek submit. So, wanneer hulle dan nou moet submit, beteken het, sis en Here, ek submit. Ek het submit, so wat ek gesê, die Jode het hulle so gedra, en hulle gesê, ek submit onder die wet. En dan sou hy hierdie tosseltjies, sou hy dan nou so beweeg het, en hy sou dit so in sy hande gehad, en hy sou, julle sal gesien die Jode, hulle loop so voor, hulle bid so, en hy sou hom herinner het aan God se wet. Nou hierdie is gelukkig gaan nie jou Joodse talit nie, hierdie is 'n Christelike talit, wat Jesus Christus erken, die Jode verwerp Jesus as die Messias. Hierdie is die Christelike talit, wat Jesus erken, en wat Jesus erken as die verlosser. Maar in elk geval, nou, dit was die traditie gewees van die Jode, dat hulle moes gaan, dit was die traditie gewees dat hulle moes gaan, dat hulle moes gesubmit het onder die wet. Nou weet ons, ons is vrygemaak, ons is losgemaak van die wet. Ons is nie meer onder die wet nie, ons submit nie meer onder die wet nie. Ons is nou lewende onder genade, onder submittance onder Jesus Christus. Nou kom en hy sê, elke man wat bid en profeteer met iets op sy hoof, doen sy hoof 'n oneer aan. So, daarom kom hy, wat probeer hy eintlik hierso sê? As jy nie 'n hoofbedekking gedra het nie, is jy in 'n staat van heerskappy. So die persoon wat nie die hoofbedekking gedra het nie, is in die staat van heerskappy. Hy heers. So daarom kom hy by die man en hy sê, daar elke man wat bid en profeteer met iets op sy hoof, doen sy hoof 'n oneer aan. So hy doen basies sy hoof, wie sy hoof? Nie sy kop nie, sy hoof, Jesus. Jesus is die hoof van die man. As hy bid of profeteer met iets oor sy kop, doen hy sy hoof 'n oneer aan. So as hy dus hierdie prayer shawl sou gebruik het, hierdie talit sou gebruik het, wat gesê het, hulle is onder die wet, en hulle is onder dit, en hy profeteer en hy bid met hierdie ding, wat doen hy? Hy doen sy hoof, wie is dit? Jesus Christus, 'n oneer aan. Hoekom, wat sou gebeur het? Hy het Jesus dan verwerp, en gesê, ek bring myself weer onder die wet. Ek plaas myself weer onder die wet. En weet jy, dit is wat baie van vandag se hedendaagse Christene nie verstaan nie. Wat wil terugkeer na die Hebrew roots toe, wat wil terugkeer na die Hebreëse wortels toe, wat allerhande goeders, o, dit is vir hulle so heilig om onder, hulle dink hulle maak hulle self heiliger om onder 'n talit te bid. Weet jy, om onder 'n talit te bid, maak jou nie heiliger nie. Maak nie asof die Here nou ewe skielik jou gebede gaan verhoor nie. Maak nie ewe skielik asof God jou duideliker gaan sien nie. Eindelijk wat hierdie talit se doel was, vir die Jode ook, was om, hulle noem het peripheral vision, laat jy nie jou aandag moes wegvat van die wet af nie, laat mense langs aan jou, jy moes jou kop so bedek het, laat mense langs aan jou nie jou kon pla nie, so dat hulle nie jou aandag kon aftrek, so dat jy gefokus kan wees op die wet. Nou, die hele beginsel rondom dit, kom hy hier so en hy sê, die man wat bid of profeteer, met iets op sy hoof, doen sy hoof oneer aan. Bedoelende van, Christus is die man aangestel om te heers. En hy moet in heerskappy opereer.
Maar wanneer hulle self onder die wet weer plaas, en wanneer hulle self weer onder die bedeling inplaas, dan verwerp hulle Christus. Galasiërs sê dit baie mooi. Hy wat geregverdig wil word deur die wet is losgemaak van Christus. So, hy sê dit baie, baie mooi. Maar hy sê maar, dan gaan hy verder hier so in vers 5, dan sê, maar elke vrou wat bid of profeteer met een onbedekte hoof, doen haar hoof een oneer aan. So, elke vrou wat bid of profeteer, nou, onthou, hy praat in die context van Korinthe, die kerk wat hy veel gesê het, wat hulle onthou, nou, hulle is uit orde uit. Hy sê hier so, elke vrou wat bid of profeteer met een onbedekte hoof, doen haar hoof een oneer aan. So, elke vrou wat bid of profeteer met een onbedekte hoof, bedoelende, wat is die symboliek van die onbedekte hoof? Heerskappy. So dit beteken, sy is uit orde uit, sy heers, sy wil oorneem, sy wil die bekkie van die plekkie wees, sy wil in charge wees, sy wil heers. Hy sê, sodat een onbedekte hoof, doen haar hoof een oneer aan. Wie is haar hoof? Dis haar man. So dit wil basis sê, dat elke vrou wat wil bid of profeteer, met een onbedekte hoof, basis die gezag van die man wat oor haar gestel is, aflee, doen haar hoof, die man, een oneer aan. Wat doen sy? Dit is basis wat die Jezebel spirit wil doen. Sy wil heers, sy wil in beheer wees. Ek wil nou een ding aanspreek, ek het die lesing gedoen, hy is in my reeks van die orde van God, ek gaan het insluit op die lesings van Korintiërs, maar gaan kyk op YouTube, daar is die lesing gedoen, die orde van God en vrouwe in die amp. Nou een ding wat baie populair geword het in vandagse tyd en 'n trend is in vandagse tyd, is dat vrouwe georden word in die amp van dominee of pastoor. Hulle word georden as 'n dominee of 'n pastoor. Nou dit is volgens Godse orde totaal en al verkeerd, dis onbybels. Dis wat ook hierso probeer deurgee. Die vrouse doel was nooit om te heers nie. Mag een vrou preek? Ja, hulle mag preek. Mag hulle die woord verkondig? Absoluut. Mag hulle siele wen? Absoluut. Mag hulle profeteer? Absoluut. Hulle moet. Maar die amp, die regeringsamp van pastoor of dominee, is nie geskik vir vrou nie. Dis 'n regeringsamp waar hulle moet regeer, waar hulle moet heers. En dit is wat God verbied in die woord. Dis ook wat hy hier aanspreek. Nou wat het hulle in Korinthe kerk gedoen? Die vrouwe het onder daar die orde uitbeweeg en die vrouwe het begin om ook die kerke oor te neem. Hulle het begin om soos by die onbedekte hoof, te heers. En hulle het begin om die kerk oor te neem en as in die gesag waar die man veronderstel was om te wees, te begin opereer het. En sien ons dit nie ook in vandagse tyd nie? Sien ons nie ook in vandagse tyd hoe kerke vrouwe orden as pastoor nie. Nou weet ek, baie vrouens van my kodes, ek pik nie op die vrouens nie. Ek is hier om God se woord te gee, is die orde van God. In my lesing van die orde van God en vrouwe in die amp, praat ek, gee ek al die skrif en ek gee al die details en ek gee al die in diepte studie, juist oor daar die onderwerp. So, moenie nou vir my kwaad word oor wat ek nou hier sê nie. Gaan kyk daar die lesing en gaan check wat sê die woord rondom dit. En gaan kyk in diepte na dit, dan sal dit vir julle meer sin maak. Die vrou was nooit gegee om te heers nie. Die kerkelike aspek, en selfs in die huislike aspek, was die vrou nie gegee om te heers nie. Dit was die man se doel gewees. So daarom as Jesus sê, elke vrou wat bid of profeteer met 'n onbedekte hoof, doen haar hoof 'n oneer aan. Want dit is een en dieselfde asof haar hoof geskeer is. Nou, as ons gaan kyk in die kerkelike aspek, wanneer die vrou uit orde uit is, en dit is hoekom hy Korinthe aangespreek, en hy sê pertinent, sy sal wees asof haar hoof geskeer is. Nou wat het gebeur, wat beteken daar die woord asof haar hoof geskeer is? Die enigste, in hierdie omstandighede in die Korinthe kerk, die enigste vrouwe wat kort haar gehad het, of afgeskeerde haar gehad, of nie hoofbedekking gedra het nie, was die tempelprostitiete, wat van Afrodite, die prostitiete, of vrouens wat in egbreek gevang is, of lesbiers. Hulle het hare kort geskeer. Nou, baie interessant, en ek is nie vandag snaaks nie, maar kom ons kyk in vandagse tyd. Sien ons hier die selfde beeld, wat ook vandag uitgedra word nie. En dit was, as jy gaan lees in Numeri hoofstuk 5, Numeri 5 daar, vanaf vers 11 tot en met vers 31, dan sal ons sien, hoe het God het ingestel in die Oud Testament, hoe vrouens wat betrap was in egbreek, hoe hulle hanteer was, en dan sê jy ook daar so sien, hulle hare was afgeskeer gewees, so die tempelprostitiete, en die vrouens wat in egbreek gevang was, en die lesbiers, het hulle hare, hier so in die Korinthe gemeente, kort gesny of afgeskeer,
En dit was ook een teken geweest dat hulle nie onder gesag van enige man gestaan het nie. En dat hulle ook hier onder gesag van God gestaan het. Want onthou nou, het hulle buiten kan die orde van God beweeg. So as hulle nie onder die gesag van die man was nie, was hulle nie onder die gesag van Christus nie, was hulle ook nie onder die gesag van God nie. So dit beteken die vrouwens sou dan gerebelleer het teen God. Hulle was in rebellie direct teen Godse orde geweest in sy hiërargie. En dit is hoekom Jesus sê, elke vrou wat bid of profeteer met een onbedekte hoofd, doen haar hoofd oneer aan, want het is een en diezelfde asof haar hoofd verskeer is. Want wat het die vrouwen gedoen in die Korinthe gemeente? Hulle het die gemeente oorgeneem, hulle het opgetree as die pastore en die dominees, wat nie veronderstel was om so te wees nie. Hulle het begin heers in die kerk, wat nie so veronderstel was om te wees nie. Dit was nie Godse orde gewees nie. Hulle het, en hy sê so, dit as een vrou dit doen, het gesê, is het asof sy haar haar afgeskeer, asof haar haar geskeer is, asof sy nie kort haar heen. Dit is hoe God het geacht het, dat sy buitenkant in rebellie, buitenkant Godse orde in rebellie teenoor hom was. En so hulle moes, dit was wat hier so gebeur het, tijdens die eredienste. Nee. So, kom ons gaan verder. Hy gaan vers 6, hy sê, want as die vrou sy hoofd nie bedek is nie, laat sy dan ook haar hare afsny. So hy sê, hier kom Paulus en hy geef hierdie vrouwe in die Korinthe gemeente en hy sê vir hulle, bedek julle hoofde. Want die vrouwens het gesê, wel, een doen het en nou volg al die tannies hulle. Jy weet, en dit het een trend begin word, dit het een statement begin word. En dat hy vir hulle gesê, maar ons kan nie meer onderscheid tref tussen julle en tussen die van die wereld nie. Ons kan nie meer onderscheid tref tussen julle wat in die gemeente is en vrouwe wat julle onderwerp aan God en teenoor die wereld nie. Nou, ek wil vir julle dit een interessante stalkie vertel. Ek het dit al gedeel, maar ek wil eigenlijk vir julle ook vertel wat hier gebeur. Nou, soos wat julle weet, Aileen se hare is redelijk kort, ne? En nou, en ons is daar in Jerusalem en ons klip daar in die trein. En ons is op pad daar na die Klaagmuur toe die aand. En voor ons staan een orthodoxe jood, maar toe ons inklim in die trein, en Aileen staan toe voor hom, sien ek hierdie man is verskrikkelijk offended. Hy kyk eers na Aileen, hy draai weg, hy is sommer verachtelijk teenoor haar. En Aileen is half ongemakkelijk, en sy vraag my nou, wat is nou die ouse story? Ek sê, van wat jy, by die volgende stasie gaan nie jou afklim, hy gaan met soos met een spoedie afklim. En toe ons kaars by die volgende stasie stop, toe is daar jou af, soos een rocket uit die trein uit. En sy vraag, hoe kom het in die weghaarde vir my? Ek sê, want hy was offended, want jou haare is kort. En toe besef Aileen, dit is hoe hulle nog steeds glo. Hulle, dit is in hulle kultuur, in die joodse kultuur, en in baie kultuur, dink aan die moslims, wat ook al die ninja pakkies dra. Hulle is in hulle kultuur, is dit een offense, as een vrou sy hoof nie bedek is nie. Dit beteken, die vrou is in rebellie teenoor God. Hulle sien het as een rebellie teenoor God, dat die vrou haar nie onderwerp van Godse gesag en Godse orde nie, daarom het hulle geen respect vir so'n vrou nie. Vir hulle is so'n vrou asof sy een straatvrou is. Enzovoort. So, daarom gaan hy nou verder. Hy sê, nou, ek lig gaan nie daarby voeg. Nou maak die kerke dit een wet, om te sê die vrouens moet hoedens dra as hulle kerk toe gaan. Dit was geskryf vir die Korinthe gemeente. Ek en jy is nie jode nie. Dis nie ons traditie nie. Dis nie ons, ons was nie in hierdie kultuur nie. Ons is nie in hierdie traditie nie. Die verskil gaan nou vir hulle was dit 'n kulture traditie gewees en daar was 'n onderskeid gewees tussen hulle en tussen die vroue van die nag, as ek het so kan noem, tussen die prostituie en die lesbiers gewees. Die enigste onderskeid was gewees, daai vrou het so lang hare gehad het, waar die ander kan kort hare sou gehad het. En nou gaan hy verder hierso. Hy sê, ek gaan weer vers 5 lees, maar elke vrou wat bid en profeteer met 'n onbedekte hoofd, doen haar hoofd oneer aan, want dit is een en dieselfde asof haar hoofd geskeer is. So hy praat hier pertinent van die Korinthe kerk, waar die vrouens begin uit orde beweeg het. As 'n vrou sy hoofd nie bedek is nie, laat sy dan ook haar hare afsny. So hy sê, as jy dan nie jou hoofd wil bedek in hierdie gemeente nie, in die kerk van Korinthe nie, dan sny dan ieder jaar af, want jy kom in rebellie teen God. Dan gaan hy verder, hy sê, maar as dit is vir 'n vrou lelik is om haar hare af te sny, of te skeer, laat sy haar hoofd bedek. So, nou sê, maar as jy self respect het, as jy jouself wil onderwerp aan Godse orde, sit aan jou hoofdbedekking. Dan gaan hy verder, hy sê, want 'n man moet die hoofd nie bedek nie, omdat hy die beeld en die heerlijkheid van God is. So,
wat, so hier sê dit dan nie, mans is verhewe bo vrouens nie, mans en vrouens is gelijk, ons is gelijk in Godse oë, maar die beginsel is, as ek kom in die orde van God, hy sê, want die man moet die hoofd nie bedek nie, omdat hy die beeld en die heerlijkheid van God is, hy is die, dis wat ek net al gesê, hy is die verteenwoordiger van Christus op die aarde, hy is die verteenwoordiger van God se saak, hy is die hoofd, hy moet heers, en daarom is hy, daarom hoef hy sy hoofd nie te bedek, hy sê, maar die vrou is die heerlijkheid van die man, so die vrou is onder die gesag van die man. Ok, so, nou kom ons kyk gaan in die kerke, waar die vrouens, wat probeer hy so sê, waar die vrouens profeteer, of bid, of wat ook al, in een gemeente opzet, moet het wees onder die gesag van die pastoor, moet het wees onder die gesag van die pastoor van daardie gemeente, wat as heerser dan optree, hy is onder sy gesag, dan is dit heeltemal reg. Dit gaan net basis oor, in die Korinthe kerk, het die vrouens nie onder die gesag van die pastoor geopereer nie. Hulle het hulle eie koppe gevolg, hulle het die kerke begin oorneem, hulle het begin doen hulle eie sake volg. Hulle het nie meer die man beskou as die hoof van die kerk nie. Hulle het begin om dit doen. En ons sien dit in vandagse tyd, herhaling hiervan. Nou goed, hy gaan verder hierso. Dan gaan hy verder, gaan hy weer vers 7 lees van die man, moet die hoofd nie bedek nie, omdat hy die beeld die heerlijkheid van God is, maar die vrou is die heerlijkheid van die man. Want die man is nie uit die vrou nie, maar die vrou uit die man. So, hier sê basis, dat God het die vrou geskep as een helper vir die man. Onthou met Adam en Eva, dat Adam was geskapen om te heers, en Adam het vir hom gesê, dis nie goed dat jy alleen is nie, ek moet vir jou een helper gee, ek wil vir jou een helper gee, iemand wat jou kan bystaan. So die vrou is die manse helper, sy sê sy vloerlap nie, sy sê medewerker, sy sê sy help op, sy ondersteun hom, sy sê ondersteunings, sy ondersteuningsbron, as ek het so kan noem. Want die man is ook nie terwille van die vrou geskapen nie, maar die vrou terwille van die man. So hier kom hy verder as in vers 9 en dan sê dit, want daar sê hy precies wat ek hier so sê. Adam is geheers het en uit die helper nodig gehad, God het die vrou gestuur om Adam by te staan met sy, net so in die bediening moet die vrou die man bystaan. As ek vat in die kerk gedeelte, die pastoor, sy vrou moet, as onder sy gesag moet hom bystaan. So ook die vrou moet onder die gesag van hulle mans wees. Vers 10, daarom moet die vrou 'n aanduiding van gesag op die hoof hê. Terwille van die engele. Nou wil ek ons sê daar terwille van die engele. Want Godse engele beweeg in elke kerkdienst. Godse engele is by elke dienst teenwoordig. En waar gaan dit so? Hy sê, dit gaan oor die orde van God. Die engele van God onderhou die orde van God. En as die orde van God nie in 'n plek is nie, sal God sy gees ook nie daar beweeg nie, sal die engele ook nie daar wees nie. Want dis dan nie reg nie. So hy sê so terwille van die engele ook, wat onder Godse hiërargie sit. En toch in die Here is die man nie sonder die vrou nie, en die vrou ook nie sonder die man nie. So daar sê hy, julle is daar om mekaar by te staan, julle is daar vir mekaar, man en vrou is daar om mekaar op te help, om een pad saam met mekaar te stap. Want soos die vrou uit die man is, so is ook die man deur middel van die vrou, maar alles is uit God. Hoe word mans gebore? Uit die vrou uit. Ne? Hulle word gebore uit die vrou uit. So daarom sê hy so. Want soos die vrou uit die man is, hoe die vrou ontstaan? Sy is geskep vanuit die ribbebeen van Adam. En dan sê hy so, nou, en dan al die mans daarna, hoe is hulle gevorm? Deur die geboorte van 'n vrou. So hy, kan julle sien daar, so hy probeer eintlik sê, julle is saam, julle is een, julle is saam in hierdie ding. Maar God het die man aangestel om die hoof te wees. God het die man aangestel om te heers. Hy sê, oordeel self, is dit betaamlik dat 'n vrou met onbedekte hoof tot God bid? So hy praat hier so in die context van die Korinthe gemeente, waar hy hulle aanspreek om te sê, maar julle is uit orde van God uit, julle is buitenkant Godse orde, die feit van die saak bystaan is, julle ontwrig die dienste, julle neem oor, julle is buiten die orde van God, en dit is hier vir ons stel om so te wees, julle respecteer nie die orde van God nie, julle gaan aan, asof God nie 'n sekere orde het nie, Julle is nie veronderstel om dit te doen nie, en daarom kom hy hier so, dan sê hy, oordeel self, is het betaamlik dat 'n vrou met 'n onbedekte hoof tot God bid? So hy vra vir hulle, ondersoek julle self, of julle regtig in Godse orde is, of julle regtig doen wat die Here sê. Hy sê, of leer ook die natuur self julle nie, dat 'n man langhare dra, dit vir hom 'n oneer is nie. Nou ons weet, daar was mans in die Bybels gewees wat langhare gehad het, Paulus self het op 'n stadium ook langhare gehad. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die natuur self. Ek persoonlik weet nie van mans wat sy hare lyk soos vrouens nie. Mans se hare lyk anders as vrouens se hare.
vir alles hulle lang hare dra. Het jy al gesien, een vrou, sy hare is altyd baie lang. Vrouens kan baie lang hare dra. Waar mans nie noodwendig sulke lang hare sal hê soos 'n vrou nie. Dit lyk ook vir 'n man onnatuurlik om sulke lang hare te dra. Nou ons weet so Simpson en al hy het lang hare gehad, maar dit was nie lang vrou mens lank nie, as julle verstaan wat ek bedoel. Dit was nie, hy het nie vroulik gelyk nie. Hy het nog steeds manlik gelyk. Dieselfde, nou as ons kyk, dis eintlik wat hy hierso probeer sê. Die man moet lyk soos 'n man, hy moet nie lyk soos 'n vrou nie. En die vrou moet lyk soos 'n vrou, nie soos 'n man nie. En daarom, ek wil nie daarop, maar as ons gaan kyk na baie lesbiers vandag, ek het al baie foto's gesien, en dis raar, so dan wonder ek, is dit nou 'n man of is dit 'n vrou? Ek kan nie uitmaak nie, want hulle haarstyle laat lyk hulle soos 'n man. En dit is wat God hier so sê, 'n man moet lyk soos 'n man, en 'n vrou moet lyk soos 'n vrou. Dis wat hy ook sê die woord, en het hy ook 'n wet ingebring in die Ou Testament, waar hy gesê het van, vrouens mag nie mansklere dra nie, en mans mag nie vroue klere dra nie. Dat beteken nou nie, jy mag nou nie 'n vroue Adidas hemd dra nie. Dit beteken, daai vers beteken, 'n man moet nie lyk soos 'n vrou nie, en 'n vrou moet nie lyk soos 'n man nie. 'N man is geskep as 'n man, en 'n vrou is 'n vrou. Daar is nie dit tussen nie. Dis hoe God hulle geskep het, man en vrou. Daar is nie dit nie. Jy is of 'n man of 'n vrou. En daarom sê hy, leer ook die natuur self julle nie, dat 'n man lang hare dra, dat het vir my onheer is nie. Want as jy ook gaan kyk in die geskiedenis, het mans altyd kort hare gedra. Maar as 'n vrou lang hare dra, dit is vir haar 'n eer is, omdat die lang hare vir haar gegee is as 'n bedekking. Nou, onthou wat ek nou hier gesê het, 'n vrou moet lyk soos 'n vrou en 'n man soos 'n man. Nou, dit gaan, 'n vrou en 'n vrou, Frans, wat van kort hare? Frans wat kort hare dra. Weereens, lyk dit vroulik. Verstaan julle my argument? Dit onthou, ons is nie in hierdie tradisie nie. Ons is nie in die Joodse tradisie nie. Ons is nie deel van hierdie Korinthe gemeente nie. Ons is nie Grieke of Jode wat daai kultuur het nie. Dis nie ons kultuur nie. Ons kultuur van nature dra nie, loop nie met veils oor ons koppe soos die moslems nie, byvoorbeeld. En so voort. Julle sal verstaan ek wat daarmee probeer sê. Volgens ons kultuur wat ons het, volgens ons nasie wat ons het, ons kom uit die heidense nasies uit. Die vrouens dra kort hare, maar hulle lyk nog steeds vroulik. Ek kan nog steeds onderskei, maar daai vrou, sy het korterige hare, maar sy lyk vroulik. Sy lyk nie soos 'n G.I. Joe nie. Julle verstaan wat ek probeer sê. Jy kan nog steeds uitmaak, dis 'n vrou. Jy kan nog steeds sien, maar dis 'n vrou. Haarstyl is 'n vrou se haar. Dis haar tot eer. Dis wat hy hiervan sê. Dit is die hele doel van hierdie hele gesprek. Dit gaan nie oor soos jy of moet ek lang haar kort haar. Dit gaan oor die feit van God het my geskep as 'n man en my vrou as 'n vrou. So ek moet lyk soos 'n man. Ek moet nie lyk soos 'n vrou nie. En my vrou moet lyk soos 'n vrou. Sy moet nie lyk soos 'n man nie. En dis basies waar dit gaan. Dit is 'n eer vir 'n vrou om vroulik te wees. Hy sê, maar as iemand meen om twisgierig te wees, ons het nie so 'n gewoonte nie en ook die gemeentes van God nie. So, wat probeer hy so sê? Vir hierdie mense wat aan een rebels opgetree, hy sê, daar is die plek vir rebelle in die gemeente van God nie. So, hierdie het hy nie opgestel, in Korinthus 11 het hy nie opgestel om kerk dogmatiek te word, dat die kerk dogmatiek moet maak om te sê, die vrouens moet nou allemaal hoofbedekking dra en al die type goed te sê. Want dit was die traditie gewees van die Jode, en as ons kyk, hoekom het hulle dit gedoen in Korinthe, dat daar 'n onderskeid getref kon word, tussen die vrouens van die christene, die gelowiges, en tussen die prostituie, en tussen die ongelowiges. Want die ongelowiges, hulle kon, kom ek even sê, daar kom mense by Korinthe kerke, dan kan hulle nie onderskeid getref het tussen die gelowige vrouens, die christen vrouens, en tussen die klomp tempelprostituie nie. Want die tempelprostituie se haar het net gelyk, sy haar het gelyk net soos die christen se haar. Daar was jy onderskeid gewees. Die christen vrou moet vroulik lyk. Hy sê fatsoenlik. In 'n ander gedeelte sê hy moet netjies wees, fatsoenlik, skoon, hulle moet rein wees. Dit moet vroulik lyk. Hulle moet lyk soos 'n vrou wat die godsvrug dra. Dis die beeld wat uitgedra word. Dat en sy moet onder gesag wees van haar man. Sy moet onder die orde van God kan opereer. En, maar gaan kyk gerus, ek gaan nou nie verder uitbrei oor dit nie, ek wil vir julle noem, gaan kyk gerus my lesing wat ek gedoen het oor die orde van God en vroue in die amp, dis die boodskap se titel, die orde van God en vroue in die amp, sy lesing is op YouTube beskikbaar. Nou kom ons by die tweede aspek wat hy nou aanspreek, wat Paulus nou aanspreek hier so 1 Korintiërs hoofstuk 11, en dit is die waar hy praat oor die nagmaal.
Nou, hulle het 'n sekere traditie gehad in die vroeë kerk, in die eerste kerk, dat wanneer hulle die nagmaal gehou het, onthou toe die nagmaal ingestel was, het Jesus het tydens die laaste pasga gedoen. Nou, tydens die laaste pasga was het 'n maaltyd wat voorberei is, was 'n hele ete gewees wat voorberei was. En wat nou gebeur het is, hulle sou saam as gemeente gekom het en die ryk mense sou baie kos gebring het, die arme mense sou minder gebring het, maar almal sou saam in die gemeente iets gebring het en hulle sou die tafels gedek het en die hele gemeente sou evenveel ontvang het. Dit was die doel gewees van ook van die nagmaal, was dat elkeen kon geëet het en elkeen het evenveel ontvang. En daar was nie status gewees nie, daar was nie hulle almal was gelyk gewees in Christus. Maar wat het nou gebeur het in die Korinthe kerk? Omdat hulle so hoogmoedig was, omdat hulle so selfsugtig was, en omdat hulle so geldgierig was, en omdat hulle so trotsaards was, en so geroem het in hulle eie wysheid, en geroem het in hulle self, het het ook veroorsaak, dat die nagmaal wat hulle gehou het, daar die spesifieke gebruik, waar die gemeente by mekaar gekom het, as die hele ete, wat hulle gehou het. So hulle het nie net die broodjie en die sap gevat, wat ons vat nie. Hulle het die hele ete daarvan gemaak. Want daar met Jesus, met Pasga, was het die ete gewees. En hy sê, na die maaltijd, het hy die brood geneem en die beker gevat. So na die maaltijd. So hulle het eers allemaal saam geëet, en toe het hulle die nagmaal gehou. En dit was dieselfde gebruik wat die apostels ook toen voortgesit het, was dat die hele gemeente so saam is nagmaal gehou het. En ongelukkig as gevolg van die Korinthe kerk, in die Korinthe kerk het daar skeiding gekom tussen die ryk mense, die arme mense, daar het 'n wig ontstaan en daar was neerhalend neergesien op hulle. So die ryk mense sou al die beste goed kry en dit was amper soos op die Titanic waar daar verskillende klasse was. Hulle was first class en second class en third class passengers. Nou dieselfde, in die kerk het daar toe begin klas intree, dat die eerste klas mense die meeste kos, die beste kos gekry, en dan die laaste klas het maar die van die oorskiet gekry, of het glad nie skoepetyker kos gekry nie, of iets in die lijn. So, die hele nagmaal, deel van die nagmaal, die hele idee, concept van die nagmaal wat hulle in Korinthe gehad het, hoe hulle dit gevier het, was totaal en al verkeerd geweest. Dit het narend een lelike ding geword, waar mense onregverdig behandel is, en waar die rykes en die wat aansien gehad het, en al die ons gedink het, hulle is belangriker as ander. En hier spreek Paulus dit toe nou ook aan, in 1 Korintiërs hoofstuk 11. En kom ons gaan lees daar so vanaf vers 17, die opskrif sê daar die ongereeldhede by die liefdesmaal, hoe die heilige nagmaal gevier moet word. So nou kom en hy geef vir ons instellings oor die nagmaal. Hy sê, maar terwyl ek dit beveel, kan ek dit nie prys nie, dat julle saamkom, nie te sê goede nie, maar ten kwade. So wat sê hy so? Ek kan julle nie prys nie. Julle kom by mekaar, nie ten goede nie, maar ten kwade. Hy sê, waar die nagmaal veronderstel is om 'n goeie gebeurtenis te wees, waar julle as gemeente allemaal saamkom om 'n goeie daad te doen, om 'n goeie ding te doen, het julle nou by mekaar gekom om net om die kwaad aan te vier. So kan jy sien, hy spreek Korinthe aan, hy spreek hierdie ongereeldheid van Korinthe aan. Hy sê, want in die eerste plek hoor ek dat as julle saamkom in die gemeente, daar in vers 18, want in die eerste plek hoor ek dat as julle saamkom in die gemeente, daar skeringe onder julle is, en gedeeltelik glo ek dit. So wat, onthou nou as ons weer teruggaan na die eerste lesings toe, wat het gebeur in die kerk van Korinthe? Daar was twis, daar was stryery, daar was verdeeldheid gewees onder die kinders van die Here. Die gemeente was verdeeld, die leiers was verdeeld, die predikers was verdeeld, hierdie een was belangriker geag as daai ene, die een wou hoor gewees het as die ander ene, daar was gestryery onder hulle oor wat in die kerk gebeur, oor die geloof, daar was elke ou het sy eie koninkrykie begin volg. En hoor wat sê hierso? Want in die eerste plek hoor ek, dat as julle saamkom in die gemeente, daar skeringe onder julle is, en gedeeltelik glo ek dit. Jy sê, en Paulus sê, ek kan dit van julle aflei. Ek kan sommer die afleiding maak, dat die waarheid is, dat julle nie meer by mekaar kom met 'n rein hart, met 'n rein gemoed, om saam as gemeente die nagmaal te deel nie. Hy gaan verder hierso in vers 19, hy sê, want daar moet ook partyskappe onder julle wees, so die beproefdes onder julle openbaar kan word. So, nou kom hy hierso, hy sê hierso, daai mense wat so skering veroorsaak, en daai hulle moet uitgewys word, hulle moet aangespreek word, want dit is verkeerd, hierdie mense wat, ek wil eintlik sê, hierdie instigators, hierdie ouens wat dit so opsteek,
Hulle moet stil gemaak word. Hulle moet uitgewys word wie dit is. Laat hulle hanteer kan word, nê. Vers 20. As julle dus saamkom, dan wil dit nie sê dat julle die nagmaal van die Here eet nie. Want as julle eet, gebruik elkeen eers sy eie ete en die een het honger en die ander is dronk. Nou hier kom hy hierso en hy sê vir hulle, dit is julle doen dit op 'n lelike manier. Julle is veronderstel om hierdie nagmaal saam te deel in die gemeente. Maar wat doen een? Die een kom byvoorbeeld vroeg en die ander kom laat. Die een kom daar so aan en dan vergryp hy homself in die kos. Die ander een drink homself dronk. Die ander een gaan te keer op die einde van die dag, wanneer die nagmaal gevier moet word, dan is daar van die mense wat nie eers gedeel het in hierdie ete nie. So hy kom hierso en hy sê vir hulle, julle het heeltemal nou eintlik van die bus afgeval. As dit nou kom by hierdie gebruik wat julle nou gehad het, want dit was hulle tradisie gewees. Om so te doen, hy sê vir hulle nee. Julle het heeltemal nou verkeerd gehad. Dit is nie hoe dit werk nie. Julle is selfsugtig, man. En julle doen verkeerde goed en julle kom met 'n lelike hart, met 'n lelike gemoed en julle het 'n lelike houding en dis nie mooi nie. Julle kom nie om die nagmaal van die Here te eet nie. Julle kom julleself te vervark, as ek dit so kan. Dis eintlik sy woorde hier. Hy sê julle kom eintlik hiernatoe om julle soos varke te gedra. Julle kom nie hiernatoe om die nagmaal van die Here te gebruik nie. Vers 22. Hy sê, het julle dan geen huis so om in te eet en te drink nie? Hy sê, hoekom doen jy nie sulke goedes by jou huis nie? Maar nou kom doen jy dit hier so in die gemeente, waar ons as gemeente saam die Here moet kom dien. Nou kom vir onreg, jy die onskuldige mense en onnodig, kom doen jy in die gedruise vark hier so, by die kerk as ek het so kan noem, daar in die gemeente, terwyl dit nie so moet wees. Want onthou nou, julle moet altyd in gedagte hou, met die Korintiërs, wat het in Korinthe se gemeente aangegaan? Nou kan julle eintlik self hoor hier, hoe erg was dit in Korinthe? Nou kan julle vir julleself imagine dat Paulus so kras en harde brief moet skryf aan die Korintiërs gemeente. So hoe ver was hierdie Korinthe gemeente eintlik van God af verwyderd gewees? Nou as ek vandag kyk, en dit is ook nie vir my verbasing nie, ek raak baie kontroversiële punte aan vandag. Maar kyk ek in vandag se tyd, hoeveel vandag word die kerke nie net 'n ding vir get rich quick schemes nie. Alles is health, wealth en prosperity. Die een wat die meeste geld in die kerk gee, hy het die meeste seggenskap. Die een wat die meeste tiende gee, kyk, daar sal nie oor sy sonde gepreek word nie. Jy weet, die een wat die meeste dit, dan moet dit gesaai word. En preek is vir hulle geld. Weet jy wat, ja, geld is nodig vir die evangelie. Dit is nodig dat die kerke, mense moet hulle tiendes gee, mense moet bydra vir die werk van die Here, mense moet vir die prediker sorg, dit is so. Maar weet julle wat, in vandagse tyd sien ek het telke molle, dat geld het in baie kerke en in baie gemeentes die afgod geword. En dis presies wat hier ook gebeur het, dat status het afgod geword in die kerk. En dit is die veronderstel om so te wees nie. En nou gaan hy verder hierso. As julle eet, gebruik elkeens eers sy eie ete, die een honger en die ander is dronk. Het julle dan geen huis om te eet en te drink nie? Hy sê, hoekom doen jy nie sulke goedes eerder by jou huis nie? Moenie God se huis kom verontreinig nie. Of verag julle die gemeente van God en maak julle die beskaamd wat nie het nie. Hy sê, wat gaan aan julle harte? Dat julle so harteloos kan optree. Julle is veronderstel om saam in die gemeente as gelykes te wees. En wat gebeur nou? Die een ag die een hoor die ander. Daar is ewe skielik klas onder julle. Daar is ewe skielik al die goed. Hy sê, dit moenie so wees nie. Wat sal ek vir julle sê? Sal ek julle prys? Hierin prys ek julle nie. So wat sê Paulus hier vir hulle? Julle wil ek nou iets goeds vir julle sê hierin. Ek kan niks vir julle goed sê nie. En net so kan ek ook niks goed sê in baie opsigte vandag nie. En dit is hoekom, dit is nie 'n populêre boodskap nie. Maar dis die feite van die saak. Dis die tyd waarin ons lewe. Nou vat hy vers 23. Want ek het van die Here ontvang. Nou kom Paulus en hy gee vir hulle die openbaring van die nagmaal wat hy van die Here ontvang het. Hoe hy dit ingestel het, hoe dit moet wees, hoe dit gevier moet word, en hoe hy wil hê hulle moet dit doen, wat hulle van afgedwaal het. Hulle het nie dit so toegepas nie. Hy sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het. So, die Here Jesus self het aan Paulus dit geopenbaar, en hy het aan hulle geleer. Hy sê, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy gebreek gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. En hy is net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as jy daar drink tot my gedagtenis. So hy kom, hy sê, Jesus het dit ingestel
om ter nagedachtenis te wees van dit wat hy vir ons in die kruis gedoen het. Dat daar die kruisdaad wat hy vir ons betaal het, dat hy ons daar vrygekoop het. Hierdie was vir ons stel, die nagmaal is vir ons stel om ons daaraan te herinner, om ons hoop te gee, om ons te vertroos, om ons kracht te gee, om ons as gemeente by mekaar te bring, om eenheid onder ons te vorm, in geloof, dat ons die evangelie ontvang het, ons een nieuwe testament ontvang het, dat ons geloof het in Christus, ongeacht ons omstandighede. Hy sê, dis veronderstel om so mooi te wees, maar wat het julle kom doen? Julle het afgebreek. Dit is nou een lelike story, dit gaan nou oor hepsig, het gaan nou oor julle self, het gaan nou oor julle varkgebare. Dit gaan nie meer oor Jesus Christus, en julle het gemis waaroor die nagmaal gaan. Julle mis waaroor die nagmaal gaan. Die nagmaal gaan oor Jesus Christus. As die gemeente, dit is iets wat die gemeente saam moet deel. Maar wat sê hy so vir hulle? Julle mis die punt totaal en al. Dan gaan hy verder. Vers 26, hy sê, want so dikwels as julle hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Jy sien, hulle het dit vergeet. Hulle het vergeet het wanneer hulle die nagmaal deel, dat hulle eindelijk een testament uitdra, dat hulle eindelijk een testimony uitdra, om te sê, maar ons glo in Jesus Christus, en dit wat hy gedoen het in die kruis. En hulle verkondig die dood van Jesus Christus, totdat hy weer sal kom. Jy sê, maar wat hulle nou gedoen het is, hulle het gereken, omdat hulle deel aan die nagmaal, en omdat hulle deel aan die doop, en al die goeders, is hulle ons op pad hemel toe, en is hulle saakjes met die Here reg, maar het nie geleef soos kinders van die Here nie. En nou kom Paulus hier, so hulle het basis die hele nagmaal geminag, hulle het nie gesien in die erns waar het regtig is nie. Hulle het nie beskou in die, vir die betekenis daarvan nie. Hulle het die betekenis daarvan nagelaat en het net gedoen as een ritueel. En hulle het nie verstaan waaroor dit gaan, hulle het nie meer klem daarop gelê om dat hulle harte reg was in die sin van dat hulle besef hoe afhankelijk hulle van die genade is nie, hoe afhankelijk hulle van die boodskap van die kruis is. En hier kom Paulus en hy sê vir hulle onthou net, dat wanneer julle ook al van hierdie beker eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van Jesus door te kom. So hy sê vir julle eet en drink eigenlijk een oordeel oor julle self. Want wat julle nou doen is, julle gebruik die nagmaal en julle is so afvallig, julle is so impulsief, julle is so afvallig, julle is so genadeloos, julle is so vol van julle self, julle is so vir die pad af, dat julle eet en drink eigenlijk een oordeel aan julle self. Dan kom hy verder, en dis wat hy nu sê, hy sê, wie dan op 'n onwaardige wijse hierdie brood eet of van die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. So, hy sê so, julle moet onthou, dat God gaan julle gaan rekenskap vat hiervoor. Julle gaan rekenskap gee vir hoe julle opgetree het in die nagmaal. Want nou het julle eweskielik die hele maaltyd, die hele ding wat God ingestel het, hoe dit veronderstel is om te wees, laat het 'n liefdesmaal moet wees waar julle met mekaar deel as gemeente, waar julle saam dit as 'n gedenkdiens doen van Jesus Christus se volbringde werk in die kruis. Doe julle dit nou net as 'n gewone ritueel. So julle minag eintlik die kruis, jylle maak eigenlijk een bespotting van die kruis van Christus. Dit is eigenlijk wat ek vir julle sê, en hy sê, jylle beter oppas, jylle is besig om, jylle speel op gevaarlike grond, dit is gevaarlike grond om dit te doen, want jylle besef nie dat dit is waarmee jylle speel, is jylle redding, want dis waarin jylle redding le, wat Christus in die kruis gedoen het, sy volbringde werk, die evangelie, dis wat jylle red, dis wat ons na God toe bring, en wat doen jylle, jylle maak een bespotting daarvan, jylle breek het af, jylle maak het lig, asof dit nie belangrik is nie. Hy gaan verder, hy sê, so jylle, as jylle van die, wie op onwaardige wijse hierdie brood eet, of hierdie beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef, en so van die brood eet en uit die beker drink. Hy sê, so jylle moet jylle harte ondersoek, of jylle regtig dit met die regte gesindheid doen. Dit moet nie net een gebruik wees nie, dit moet nie wees, ja, gebruik nou maar nagmaal omdat ek Christen is, omdat ek in die kerk groot geword het nie, omdat ek aangeneem en voorgestel is nie. Jy moet nagmaal gebruik, omdat jy besef, wat het Christus vir in die kruis gedoen, wat het beteken, wat die krag van die kruis is, dat dit die enigste manier is vir ons redding, dat dit is waar in jou redding lê, dat jy so afhankelijk is van dit. Dit is die hart waarmee jy die nagmaal moet gebruik. Hy sê, maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en hy die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wijse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl die liggaam van die Here nie onderskei nie. So hier verduidelik hy baie mooi, hy sê, wow, so julle wat sy hart is so vol onreinheid is en boosheid is en hepsig en selfsug en hoerery en ongebondenheid, en julle wat sy hart is so ver van die Here af is en dit net doen as 'n ritueel, julle wat net die nagmaal sien as net 'n ritueeltjie, as net 'n gebruik in die kerk om dit te gebruik, Julle moet oppas. Nou, ek wil gou hier so'n ding aanspreek ook. Ek sê nou nie, dis verkeerd nie. Baie kerke
het die ritueel of die gewoonte, hulle het 'n spesifieke dag en datum, elke eerste van die maand argemeens, dat hulle nagmaal hou. Dan hulle nou nagmaal. En dis nie verkeerd nie, ek wil het sê, dis nie verkeerd nie, ons kan elke dag nagmaal hou. Dis nie, jy maak nie saak wanneer jy dit hou nie, jy kan so veel keer huis wat jy wil. Maar ek wil eigenlijk die kerke waarskie, prekers waarskie, moet nie laat het begin om een ritueel te word. Die laat daar een gewoonte ontstaan van, morgen is alweer nagmaal en ons moet nou nagmaaldienst gaan. En volgende maand is weer die eerste, is die nagmaaldienst en dan is weer die nagmaaldienst. Jy moet oppas om nie in die gewoonte te verval nie, want dis wat gebeur het met Korinthe. In die sin van, laat nagmaal vir jou een gewoonte raak nie. Dit moet nie een gewoonte raak nie. Nagmaal moet iets wees wat jy uit jou hart uit doen. Nagmaal moet iets wees wat jy, wat, wanneer jy regtig waar jy wil verootmoedig voor die Here, wanneer jy regtig wil deel word en jouself herinner aan die volbringde werk van Christus in die kruis. Jy kan nagmaal elke dag gebruik, dit is nie, dit gaan nie oor die aantal keer hoe jy dit gebruik het, gaan nie oor die punt van, ek waarskie die kerke op, as laat het nie in die ritueel vervang, laat het, baie kerke doen het op die eerste dag van die maand, want dan weet hulle is gerieflik, allemaal weet, en dan kan die hele gemeente by mekaar kom, maar die gemeente moet ook weet, hulle moet nie net so in te kom het as sy gebruik nie. Jy weet, ek het groot geword in 'n traditionele kerk, waar ek nie die betekenis van die nagmaal werkelijk gesnap het nie. Dit was maar net, ek is aangeneem en voorstel, nou mag ek nagmaal gebruik. En elke nagmaal was ek daar gewees, broer, en ek het aan die tafel gaan sit en elke ding. Maar wat er gebeur, ek het nie die lichaam van Christus onderskei nie. Ek was verkeerd gewees, ek het nie besef wat die boodskap van die kruis beteken nie. Ek het nie besef die kracht daarvan nie. Ek het nie besef hoe kostbaar dit is nie. Jy sien, dis waarvan ek nou praat hier so. Dit moet nie net een ritueel word en gebruik word, nie in die Bijbel sê ons met dag wil gebruik nie. Dit moet iets wees wat ons self, dis onthou wat ek gister gepreek het. Gister het ek gepraat van die trouring en die goed, ek het gepraat van die vorige lesing, onthou in die vorige lesing het ek gepraat van die trouring en ek gepraat van die doop, dat wanneer ons die nagmaal gebruik, simboliseer dat Christus deel van ons word, en met die doop, is soos die trouring wat ons deel van Christus word. En so ons moet besef, dat wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit waar ons basis een belydenis maak, om te sê, Here Jesus, U woon in ons, U is deel van ons, ons en U is een. En nou kom Paulus en hy sê in die Korinthe kerk, jylle het nagelaat, jylle het die hele betekenis van die nagmaal by die deur uitgesmyt. En hy waarskei jylle, hy sê, daarom moet jylle jylle self ondersoek. Nou baie, daar was die kerke vir ons geleer, dat wie op onwaardige wijze, en sê, as jy nou sonde gedoen het, en as jy nou een sonde in jou leven gehad het, of wat even, dan moet jy nou nie die nagmaal gebruik, want dan moet jy eerst gaan bely, en dit is al die goed, dis nie waar het gaan nie, hierdie gaan oor, dis juist jy wat sonde gedoen het, dis juist jy wat die Jesus nodig het, dis juist jy wat al kreeg die pad bijster gehad het, wat die nagmaal nodig het, nou wil jy weghardloop van die nagmaal af, net omdat jy, nee, hierdie gaan specifiek in Korintiërs, oor die feit dat mense nie onderskei waaroor die nagmaal gaan nie. Hulle het 'n verkeerde boodskap gekoppel aan die nagmaal. Want die nagmaal gaan oor Jesus Christus, hom as gekruisigde, dat hy vir ons sy liggaam gegee het, dat hy sy bloed gestort het, dat hy vir ons 'n nuwe testament gebring het, dat hy vir ons genade gebring het, dat hy vir ons 'n gawe gegee het van redding, deur sy bloed, deur die nagmaal, deur die volbringde werk aan die kruis. En die nagmaal is 'n simboliek daarvan. So dit is simbolies van die volbringde werk van Christus aan die kruis. En hy kom hier so en hy sê, jylle moet altyd dit in gedagte hou, dat wanneer jy van die nagmaal eet en drink, dan verkondig jy die dood van die Here tot hy eendag gaan kom om ons te kom haal. Want dit is vir ons gegee om ons te herinner, om ons op hierdie pad krag te gee en hoop te gee. So wie dan op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Ek het 'n mooi storiekie een tyd gehoor, ek het dit al gedeel, maar ek het een tyd drie storiekie gehoor, en dit is 'n ware verhaal wat regtig gebeur het. Daar was 'n ou pastoor gewees wat in 'n gemeente was, en hy het toe die dag toe afgetree, en hy het sy laaste preek gegee, en hy sit toe vir die laaste maal toe 'n nagmaal bedien het. En in die gemeente, heel agter sou daar 'n man, maar hy is baie knorrig, die man sit daar in die hoek, hy kyk vir niemand nie, hy sit die hele tyd so met 'n gebuigde hoof, hy praat met iemand, hy sê niks, hy lyk maar net ongemaklik en ongerieflik. En toe dit nou tyd is dat die nagmaal moet bedien word, toe roep die ou pastoor al die kindertjies van die gemeente by een, en hy sê vir hulle moet nou die nagmaal bedien vir die mense. En toe daar een klein dochtertjie by die oom kom, en sy vir hom sê, meneer, oom wil oom ook die nagmaal hê. Toe jak hy af, en sê, nee, ek kan nie vandag die nagmaal gebruik, my hart is hier reg nie. En die dochtertjie het hom so gekyk en vir hom gesê, maar oom, wat is so erg wat jy gedoen het, wat Jesus se bloed nie eens kan skoon was nie. Jy weet, en dit is die beginsel van die nagmaal. Dat ons moet besef die krag wat daarin is.
Ons besef dat dit was die offer wat Jezus voor ons gegeven het. En as ons allemaal is onwaardig, als ons menselijk gewys gaan kyk, om aan die nagmaal deel te nemen. Dus juist ons wat die nagmaal nodig het. Juist jij wat onwaardig voel, wat die nagmaal nodig het. Hierdie onwaardige wijze waarvan hy hier praat, praat van mensen wat een bespotting maak waarvan, waar het nie onderskei nie, wat dit maar net afmaak as maar net een ritueel, as wat nie die ernst van het raak sien nie. Wat nie sien hoe nodig hy die evangelie het nie. Dis waarvan hy hier praat in Korintiërs. Hy sê, dan gaan hy daar so verder, hy sê in vers 30, daarom is daar onder julle baie swak is en sieklik is, en een aantal het al ontslaap, want as ons onsself beoordeel het, sou ons nie geoordeel word nie. Hy sê so, sien julle wat julle gedoen, julle Korintiërs gemeente, julle, daar is baie van julle wat al siek geworden, baie mense is al dood, en al die goed wat toekom, julle bring een oordeel oor julle self. Julle bring een oordeel oor julle self, want julle onderskei nie die lichaam van Christus nie. Vers 32, hy sê, maar as ons geoordeel word, word ons deur die Here getuchtig. Jy sien, nou sê hy, wanneer ons geoordeel word, word ons getuchtig, dat beteken, God wil ons terechtwijs, ne? Hy sê, so dat ons nie samen met die wereld veroordeel mag word nie. Jy sê, God wil ons tuchtig om ons te korrigeer. Daarom is het baie keer vir God nodig om die kinders van die Here te tuchtig. Om te sê, wel, jy het hom maar bietjie droog gemaak, nou moet jy maar bietjie op die vingers tik, dat jy jou les kan leer om nie weer so te wees nie, so dat jy nie kan verlore gaan samen met die wereld nie. Hy sê, daarom my broeders, as jylle saamkom om te eet, wacht vir mekaar. Nou kom hy so en hy spreek met kinder, hy sê, daarom nou, jylle het nou gehoor, ek het jylle nou aangespreek in die studie. As jylle nou saamkom die nagmaal te bedien, wacht vir mekaar. So wat probeer hy daar so sê, moet nie die een om homself bevark, en die een gaan eet alles op, en die ander gaan drink alles op, en op die einde van die dag is dan nie verander nie. Hy sê, nee, jylle, as jy dit wil doen, gaan doen dit by jou eie huis. Maar as jy na die nagmaal toe kom, kom met 'n mooie hart, met 'n mooie gesindheid, dat jylle allemaal gelijk kan deel, en jylle kom na die nagmaal toe, allemaal om gelijk te ontvang. Hy sê, as iemand honger het, laat hom by sy huis eet, sodat hy nie tot oordeel kan saamkom nie. Die ander sake sal ek reël wanneer ek kom. So hier sê, hier kan julle sien, sê nou vir hulle, as jy honger het en jy kom na die nagmaal af toe, eet eers dan by jou eie huis. Hy bedoel van, onthou nou wat was die context gewees waarin hy geskryf het. Die context was, die Korinte het die hele ete gehou, die hele maaltijd gehou, tydens die nagmaal vieringe. So, hy sê, so as iemand, as jy regtig honger is, die weet, eet eers by jou huis, laat jy nie een vark van jouself kom maak by die nagmaal nie. Laat allemaal gelijk kan ontvang, laat allemaal die gelijke portie kan ontvang, laat allemaal die gelijke eenheid kan ontvang, want jylle is allemaal een in Christus Jesus. Amen, prijs die Here. Ja, dit was nou die boodskap van 1 Korintiërs hoofstuk 11, dit was die lesing van 1 Korintiërs hoofstuk 11. Ek hoop regtig dat dit jylle gebless. So, ek wil uitbrei gaan kyk asseblief my lesing oor die orde van God en vroue in die amp. Daarin gaan ek baie in diepte oor vroue pastore, mag een vrou georden word as een pastoor, en hoekom nie, en wat leer die Bybel daar oor, en weer eens, moet nie van my kwaad wees, die vrouens, ek pik nie op die vrouens nie, dis Godse woord, dis Godse orde, en ons moet eerstens gehoorsaam wees aan Godse woord, en dit, en hierdie wat ek gesprek het in die Bybel, van die hoofdbedekking en die goed, is baie gevaarlik om 'n doktrine daarvan te maak, en in een kerk wet te maak, en dan sê maar die vrouens moet hoerens dra. Dit is baie gevaarlik om dit te doen, want dit was geskryf vir een spesifieke context. Dit is dieselfde soos die context van 1 Korintiërs hoofstuk 11. Ons hou nie die nagmaal soos wat hulle die nagmaal gehou het nie. Ons nagmaal het ons nie een hele ete, waar allemaal aan die tafel kon sit, en as eerst ete na die tyd, dan bedien ons na die nagmaal van allemaal. Dit is hoe ons dit doen nie. Dit was die traditie gewees wat hulle hier gedoen het. Kan julle sê die traditie verskil, die hele ding verskil, en dis rondom dieselfde met die gemeente in Korinthe, het die traditie verskil, dit was hulle traditie vir die vrouens om hoofbedekking te dra, om lang haar te hee, dit was hulle traditie gewees om so te wees, en so is ons traditie is verskillend, maar dit maak ons nie minder gelowig nie, so om die kerk een wet in te stel om te sê die vrouens moet hoedens dra, of die mans moet tetsuits dra, jy plaas jouself onder die juk, jy plaas jouself weer onder, dis nie, God kyk nie vas in dit nie, dit het gegaan oor die orde van God, dit het gegaan oor die orde van God, waar vrouens buiten kan die orde beweeg het, in rebellie, teenoor Godse orde, dis wat waar het geskryf was in 1 Korintiërs, as die vrou in onderdanigheid is, en onderdanig is aan haar man, en onderdanig is aan die woord van die Here, dan is sy onder Godse orde, afgesien of sy lang haar of kort haar het, oor die haarstyl wat sy dra, dit gaan oor die orde van God, die context, die einde van die saak, gaan oor die orde van God, moet in die huis wees, die orde van God moet in die vrou se hart wees, die orde van God moet in hulle lewens wees,
En dat, dan is het raar, zolang die orde van God. Raar, so hierdie was geskryf om die orde van God te corrigeer in die Korinthe gemeente. En ek hoop regtig dat het julle baie gebless en julle het ook bykie iets weer geleer vanmôre en dat het vir julle bykie sin gemaakt het vanmôre. En ja, prijs die wonderlike naam van die Here, die woord van die Here is vir ons iets awesome uit te leer. Ek hoop dat het julle gebless. Kom ons sluit af. Vader, baie dankie dat ons weer vanmôre uit die woord het kon leer. Dankie Here dat ons weer die woord kon bestudeer het vanmôre en meer geleer het rondom dit wat gebeur het in die Korinthe gemeente. Vader, salf en seën vanmôre hierdie woord op ons harte. En laat het seën vir ons sal wees, laat ons hieruit sal leer. Here, help ons om ook toe te pas wat ons hieruit geleer het. En Here, help ons ook om hierdie pad te stap, die oog gevestig op U. En ons loof en ons eer U, in Jesus naam. Amen.